geliefdes, baie welkom by vanoggend se boodskap en of jy nou kyk op die TV of luister op radio, baie baie welkom. My naam is Quintes Scholtz. Ek is die leraar by NG Oudtshoorn Park en ek wil vanoggend saam met jou so uit die woord van die Here lees. Ons gaan saam uit Lukas lees en vandag se tema is leef met balans in jou lewe hierdie jaar. Kom ons leef met balans in ons lewens hierdie jaar en mag die teks daarby uitkom vandag en laat ons dit gaan toepas in die lewe wat voor lê. Maar voordat ons so saam gelees uit Lukas uit, kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam en ek weet dat jy ook afhanklik daar by die huis is. Mag die Here vanoggend my ook gebruik as 'n stofmens om hierdie groot boodskap oor te dra. Kom ons bid saam. Heilig, heilig is U, Here God, en aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Ons prys U vanoggend, Here. Ons maak U groot. Ons sê vir U dankie vir 'n nuwe jaar. Here, dat U ons aan U hand vat en met ons die toekoms instap. En so die gebed van my hart, Here, dat U vandag aan die woord sal kom en deur my sal spreek, klein nederige instrument in U hand. En Here, dat die luisteraars en die kykers vanoggend definitief afhanklik nederig U boodskap sal inneem, maar laat U as Heilige Gees die naprediker sal wees in ons lewens. Ek bid vir almal, Here, ook daar by die huis, net soos hulle is, daar waar hulle nou sit en luister en kyk, mag het so wees, Here, dat U elkeen ontmoet. U ken elkeen se emosies, U weet wat in ons gedagtes aangaan, en ek kom vra nou, Here, laat U sal spreek en laat U kinders ook sal luister. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, my verlosser en my saligmaker. Ons is lief vir U. Dankie Jesus. Amen. Geliefdes, kom ons lees so saam uit die woord van die Here as jy 'n Bybel daar by jou het. Lukas hoofstuk 10 gaan ek lees so vanaf vers 38 tot 42. Lukas 10 vanaf vers 38 tot 42. Leef hierdie jaar met balans in jou lewe. Mag het so wees, dat ons gebalanseerd gaan leef hierdie jaar. Kom ons lees saam daar in die woord. Vers 38 van Lukas 10. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar vrou Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit U nie, dat my suster my alleen laat bedien nie. Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommer oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Ek lees net weer vers 41, maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg, die Grieks vertaal het met jy is bekommerd en jy is onrustig oor baie dinge, maar Maria het 'n keuse gemaak en dit sal nie van haar af weggeneem word nie. Tot sover die skriflesing, mag ons die woord van die Here hoor en dit ook onderhou. Leef hierdie jaar gebalanseerd, leef met balans in jou lewe hierdie jaar. Dit is die tema van vanoggend se boodskap. Ek wil vir julle so begin vertel vandag van Martha en Maria. Hulle was twee sissies gewees. Martha was die ouer suster gewees. En hulle al twee in hulle gasvryheid ontvang vir Jesus in hulle huis. En hulle wil al twee wys hulle gee om vir Jesus. En dan spandeer Martha haar tyd in die kombuis, want sy is besig om kos te maak en reg te maak vir die gaste. En Maria kies om by Jesus se voete te gaan sit en luister na hoe hy praat en saam te gesels. En dan raak Martha kwaad vir Maria en sy is ongemaklik met Maria se gedrag en gaan na Jesus toe selfs. Dit pla haar so erg dat sy na Jesus toe gaan en sê, maar hinder dit U nie, dat sy hier sit en nie my kom help om gasvry te wees nie.
Nou, ons moet so 'n bietjie verstaan, in die Bybelse tyd was gasvryheid 'n baie belangrike ding gewees. Jy kon geen iemand weier wat by jou wil aan huis kom om nie gasvry te wees nie. Jy moes vir hulle kos maak, enig iemand wat by jou deur kom aanklop, moes jy gasvry behandel het. Des te meer nog as Jesus by jou kom kuier en Jesus by jou aan huis kom, dan gaan jy natuurlik mos jou beste voetjie wil voorsit en Maria kies om by Jesus se voetbank te gaan sit en luister hoe hy praat en wat die geselskap aanbetref. Maar Martha is hierdie gasvrye persoon, sy is die ouer suster, sy vat die verantwoordelikheid en sy besef hierdie kultuur van gasvryheid van die antieke Bybelse geskiedenis, wat sy aan wil voldoen en sy weet daar is hierdie verwagtinge wat nou gestel word en sy wil kos maak en reg wees in hulle huis. Sy is oor klein besonderhede, is sy baie begaan. Die detail vir Martha is baie belangrik. Sy wil almal tevrede stel, alle gaste tevrede stel. Sy wil hulle bedien. En natuurlik wil sy gasvry wees en sy besef, dit is hoe sy Jesus ook gaan dien. Maar dan sy half bekommerd oor haar suster se gedrag en dat haar suster haar nie kom help nie. En Jesus het baie geduld met Martha. Ons lees so 'n bietjie van Martha raak ook in Johannes 11 en ek wil vir julle tog net vers 5 lees. Laat ons net verstaan wie is Martha, Maria en natuurlik hulle boetie Lazarus. In Johannes hoofstuk 11 vers 5 staan daar, Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus, die boetie, lief gehad. Hy was baie lief vir hulle drie gewees en dan sien 'n mens in Johannes 11 waar Lazarus dan sterf. En Lazarus is al 4 dae lank dood en dan hoor Jesus daarvan en hy is op pad na Betanië toe, na hulle toe. En dan hoor Martha dat Jesus op pad is Betanië toe en sy gaan uit die huis uit om Jesus so lank te ontmoet. En dan sê sy vir hom, Jesus, as u by was, sou my boetie Lazarus nie gesterf het nie. En dan sê Jesus daai bekende woorde wat ons tot vandag in ons geloofsbelydenis sê. Dan sê Jesus, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. Glo jy dit, Martha? En dis nou in Johannes 11 vers 25 wat jy kan gaan lees. Glo jy dit, Martha? Dan sê sy, ja, Here, ek glo dit, sê sy dan vir Jesus. Dan net 'n paar sinne verder, kry Jesus hulle almal by Lazarus se graf en dan sê hy, hierdie klip moet voor die graf weggerol word, want Jesus gaan Lazarus uit die dood uit opwek. Hy is God en hy is die seun van die lewende God, hy kan dit doen. En dan kom Martha weer met so 'n bietjie detail. Dan sê sy vir hom, Here, maar hy's al 4 dae lank dood en hy ruik al, sê sy vir Jesus. Weet daai detail wat vir haar belangrik is en dan het sy nou net eintlik 'n paar sinne voor dit gesê, maar ek glo Jesus is die opstanding en hy is die lewe. En dan sê Jesus vir haar, hy antwoord haar so half. Hy sê, Martha, maar het jy nie net gesê jy glo nie? Het jy nie gesê, ja, ek glo nie, Here nie? Dan sê hy vir haar dit so baie direk, dat sy moet vashou aan die magtige werke van God. Dat hy nou net vir haar gevra het of sy glo. En dan verstaan 'n mens dat Jesus met Martha 'n spesiale pad stap. En hy is lief vir haar. En hy het geduld ook met haar. Daai vers 25 in Johannes 11 is so pragtig. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe, sê vers 26, en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Dan sê hy vir Martha, glo jy dit? En dan sê sy, ja, Here, ek glo dit. Net om 'n bietjie later weer te twyfel en weer die detail vir Jesus uit te wys. Om te sê, maar hy is al 4 dae lang dood en hy ruik al. Vriende, maak ons nie ook so nie. Jy daar by die huis, maak ons nie ook so nie. Ons sê, ja, Here, ons glo,
en dan twyfel ons net so rukkie daarna, net 'n paar verse later hoor ons dat Martha weer twyfel, ja Here, hy reik al, en dan sê Jesus vir haar, het ek nie vir jou gesê, glo, en jy sal die wonderbaarlike mag van God sien nie, en dan rol Jesus die klip weg, en as die klip weggerol is, en hulle rol die klip weg, dan roep Jesus vir Lazarus, staan op, en dan kom Lazarus uit die dood opgestaan, want dan gebeur het, en dan sien hulle, moet ons eers sien voor ons glo. Vriende, kan ons nie reeds glo voordat dit al gebeur het nie? En dis wat ons hierdie jaar vir mekaar moet kom sê, waar staan ons in ons geloofslewe? Ons glo, ons sê Here ja, ons glo, net om 'n rukkie later weer te twyfel en al die detail uit te wys van wat alles kan verkeerd gaan. Net soos wat Martha ook gedoen het. Maar terug hierso in Lukas hoofstuk 10, dis vir my so pragtige teks, Lukas hoofstuk 10, waar Martha en Maria gasvry vir Jesus en die gevolg dan ontvang het. En in hierdie absolute gasvryheid kom Jesus en hy praat weer met Martha en ons kan dit half direk vertaal deur te sê, Martha, Martha, jy is bekommerd oor so baie dinge en jy maak jou moeg daarmee. Jy maak jou so moeg daarmee. Maar Maria het 'n keuse gemaak. En haar keuse was om hier by my te sit en te luister en dit kan nie van haar af weggeneem word nie. Maar vriende, dalk moet ons net hierdie balans hoor in hierdie hele situasie, in hierdie hele ding wat afspeel in hierdie gasvryheid. Martha was nie noodwendig verkeerd nie. Ons kan so maklik ou Martha oordeel en sê, ja, sy moes soos Maria wees. Sy moes gaan sit en luister het en inneem wat Jesus sê. Dis 'n once in a lifetime. Jesus is by jou aan huis. Jy moet gaan sit en luister, maar wat eet ons? Ons moes kos ook maak, en ons moet saam ook 'n koinonia kan beleef, en saam sit en eet, so Martha was nie noodwendig verkeerd nie, maar sy het probeer iets sê vir Jesus, en dalk so bietjie haar sussie geoordeel, dat sy nie wou help nie. Iets wat ek besef net is, ons is almal verskillend, ons is almal anders aan mekaar gesit, ons het ander vingerafdrukke, ons lyk nie dieselfde nie, ons aanbid die Here ook anders, ek het al bietjie gaan kyk, daar is omtrent 7 verskillende spiritualiteitstipes, hoe ons God kan aanbid, as ek aan 'n Myers-Briggs type indicator dink, ons persoonlikheidstipe, 16 blokke, ons is net anders, hoe ons die Here aanbid, ons verskillende generasies, 0 tot 110 jaar oud, ons is net anders, en ons aanbid God anders, party staan daar op die plaas, in die middel van 'n land, of sê Here, dankie vir die reën, en ander mense beleef die Here weer deur Bybelskool by te woon, en ander weer deur musiek, en ander deur prediking, en ander deur dinge wat hulle doen, ons is so anders, ons het soveel verskillende gawes, maar ons is een liggaam, ons is 'n eenheid as kerk saam, ons is verskillend, maar God is lief vir ons net soos ons is. En ek is seker, Jesus het geweet, Martha, die ouer sissie, wat die verantwoordelike een is, sy kan lekker kos maak. En Jesus het dit geweet, en ek kan sien dat Jesus ook in Johannes 11 met haar baie geduld het, want daar staan, Jesus is baie lief vir Martha ook, en vir Maria, en vir Lazarus. Elkeen van hulle uniek op hulle eie manier. Maar Jesus het ook geweet, Maria hou van gesels, en sy hou van luister. En daarom het hy ook geweet, Maria kom op 'n ander manier vir Jesus, en kom wys haar liefde op 'n ander manier ook vir Jesus. Ek dink sommer 'n bietjie in ons kerkwese, aan daai bekende liedjie, lied 308 in ons liedboek, Neem my lewe, laat dit Heer, U gewy wees, meer en meer, neem my stem en laat my sing, neem my voete, neem my hande, neem my goud en silwer, Here, neem net my met al my gawes en laat dit U gewy wees in hierdie jaar, laat ons met ons oë en ons hande, ons ore, ons lippe, ons voete en ons hart, laat ons die Here net gaan eer, elke dag in ons lewens, net soos ons is,
hoe verskillend ons ook al is en waar ons ook al geplaas is, laat ons balans hê in hierdie lewe om te verstaan ons is nie almal dieselfde nie. En laat ons die Here gaan eer net daar waar ons is. Laat ons gaan tyd maak om saam met Jesus te wees, maar laat ons ook gaan tyd maak om te gaan doen. Laat ons gaan Christen wees in die wêreld daar buite. Hierdie sê ding het my nogal altyd bygebly, dat ons kan so besig wees met die dinge van God, dat ons die God van die dinge misloop. So ek en jy kan so besig wees om dinge te doen vir God, dat ons nie tyd maak om by God uit te kom, deur na sy Bybel te gaan lees en te luister na sy stem en tyd te maak saam met die Here nie. Ons kan so besig wees selfs om dinge te doen, maar daar moet 'n fyn balans wees tussen doen en tussen Bybel lees en ontvang. Ek lees 'n stukkie raak in 1 Johannes 4 vers 7. En ek het bietjie gaan sit en dink, maar hoe moet ons mekaar nou hanteer as ek sien hoe Martha bietjie reageer het op Maria, wat nie wou doen wat sy gedink het sy moet doen nie. En ons is ook baie keer so, mense tree op en hulle doen 'n ding en dan is dit eintlik nie soos ons gehoop het hulle sou optree of wat hulle eintlik moes doen nie, dan tree hulle die gans ander, heeltemal anders op en ons het 'n ander verwagting dalk gehad. Nou sê jy in Johannes 4, vers 7. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Ons moet mekaar lief hê, met ons verskille. Hoe anders ons ook al is, moet ons balans in ons koppe kry deur te sê, maar daai persoon is dalk anders as ek. Ek gaan nie daai persoon dwing om soos ek te wees nie. Ons is anders. En ons beleef die Here anders, ons aanbid die Here anders. Dis die manier hoe ons met mekaar omgaan, wat saak maak. Ons moet mekaar lief hê, as ons mekaar lief hê, dan ken ons God ook. As jy elkeen iemand anders gaan lief hê, dan sê dit dat ons 'n kind van God is en ons ken God. Daar's twee kante aan hierdie muntstuk wat ook skadukante kan wees van die Martas en die Marias in hierdie lewe. En luister bietjie mooi, die Martas kan so hard werk dat hulle self uitbrand in hierdie lewe en dat hulle by uitbranding kom. Emosionele uitputting dalk kom, psigies, fisies hulle self uitbrand. Die Marias is weer die wat stil sit en net ontvang. En ongelukkig kan jy so passief raak en selfs binne die kerkwese dat jy net 'n passiewe paviljoensitter is en net kritiek lewer. En net sê hoe dit gedoen moet word hier van die kant af. En al twee daai persone het 'n skadukant duidelik. So ons moet 'n baie fyn balans hê tussen 'n gesonde Martha wees wat hard werk, maar ook 'n gesonde Maria wat goed luister, maar ook gaan hard werk. En 'n Martha wat ook weer tyd maak om ook te luister na die stem van die Here. Martha wat hoor, Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe in Johannes 11. Jou boetie, ek gaan hom opwek, want ek is Jesus. En dan sê sy, ja, ek glo, en dan net 'n rukkie later, Here, maar hy is daar al 4 dae lank in die graf, en hy reik al daai detail, ek weet nie of dit moontlik is, die sê sy eintlik. En dan as hulle daai klip wegrol, dan roep Jesus hard, Lazarus, kom uit. En dan kom Lazarus daar uitgestap lewend. En die wonderlike om dan Martha se absolute liefde te sien. En ek kan verstaan, daar moes iets in haar binneste plaas gevind het, toe sy besef, sy is in Jesus se teenwoordigheid. Luister, as Jesus met jou praat. Ek dink een ding wat ek vir myself net gesê het in hierdie verhaal, ons moenie Martha so vinnig oordeel nie, maar ons moet ook nou nie Maria gaan staan en oordeel nie. Ons moet daai fyn balans kry in hierdie lewe van hoor en van doen. Susan Yates skryf dit op 'n stadium so en sê, always allow God the privilege of working in another person's life differently from the way God has in your own. So die Here werk anders in ons lewens as in die ou Lansjou. As in die persoon wat selfs Lansjou in die kerk sit, hoor 'n ander boodskap vir oggend as wat jy dalk hoor daar by die huis.
'n paar gedagtes wat ek net met jou wil deel. As ek so paar samenvattende goed wil sê. Ons is uniek geskep. Elkeen van ons net daar waar ons sit en kyk en luister na hierdie boodskap vir oggend. Aanvaar jouself. God aanvaar jou net soos jy is. En hy is verskriklik lief vir jou ook net soos jy is. Hy is lief vir Martha en vir Maria. Ek het gaan kyk daar spesifiek in Johannes 11 vers 5. Hy is lief vir hulle. Hy is lief vir die boetie en die twee sissies en so lief dat hy gehuil het toe Lazarus gesterf het. Hy was so bedroef gewees, Jesus, en dit het hom so aangeraak, hierdie sissies wat huil oor hulle boetie wat dood is. En dan wys hy sy goddelike mag. Jesus wat compassion gewys het, wat liefde gewys het. Hy ken ons op ons name en hy is lief vir ons. Ek en jy moet tyd maak saam met God. Net soos Maria, moet ons tyd maak in 'n besige skedule om by die Here se voete te gaan sit, Bybel te lees en te bid en dan te luister. Te praat ook, ons gebede vir die Here te gee, dis normaal en ons moet. Maar ook soms net in die fluistering van die wind te luister na God se stem. En dan in die tweede plek die balans, dan moet ons dinge gaan doen ook vir die Here. Ons kan nie net passief bly en passiewe paviljoensitters bly nie. Ons moet gaan optree. Kinders van die Here moet die Bybel gaan leef. Ons kan ons nie isoleer uit die wêreld uit nie. Ons is in hierdie wêreld. Kom ons gaan leef die Bybel. Jy is dalk die laaste Bybel wat iemand ooit sal lees in hulle lewe, of dalk die enigste Bybel wat iemand ooit in hulle lewe sal lees, net met jou gedrag, deur niks te doen of te sê nie, maar hoe ons optree, deur ons gedrag, deur hoe ons mense hanteer, met watter liefde. As ek die balans vir oggend vir jou wil kom gee in jou gedagtegang, dan het ek twee verse wat dit vir jou definitief gaan beklemtoon. Johannes 8 vers 47 sê, wie een kind van God is, luister na die woorde van God. So ons moet definitief tyd maak om te luister na die stem van God. Om stil te word. Jesus wat een kant gaan en gaan bid in Getsemane. Ons moet daai tyd maak om onsself te onttrek en te bid. Te luister na die stem van God. Gaan na jou binnenkamer toe. Doen jou Bybelstudie. Kom by die kerk uit, luister na die stem van die Here, kom onder die geklank van die woord, raak deel van die Bybelskole, raak betrokke, luister na die manne wat glo oor denkings, kom en raak betrokke, kom onder die geklank van die woord, maar vat ook jou Bybel in persoonlike Bybelstudie tyd, lees hom en bid, praat met die Here. Dan die tweede vers, Jakobus, 1 vers 22, en hier is nou die ander kant van die muntstuk, die balans. Julle moet doen wat die woord van God sê, en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle jouself. Met ander woorde, ons moet die Bybel gaan leef. Ons moet 'n Bybel vir mense daar buite gaan wees, daar waar jy nie supermark is, of tussen jou vriende, of by 'n sosiale geleentheid, of op die sportveld, daar by die skool. Jy moet die Bybel gaan leef, elke dag gaan doen die woord van God, daar waar die tekkie die teer slaan. Kom ons gaan doen die woord van die Here. Ek sluit vir oggend af met hierdie verhaal, wat ek vir julle die term balans baie duidelik wil verduidelik. En ek lees hierdie verhaal raak en dit beklemtoon vir my dat daar 'n balans in ons lewens moet wees. Dit gaan oor hierdie jong priester wat by hierdie absolute plek in sy lewe kom waar hy glo hy's reg en hy's geroepe en hy gaan in die bediening ingaan en dan daag hy by hierdie klooster op en hy kyk na hierdie orde en klooster se lese en die lese sê bid en werk. En dan bekommer dit hom so bietjie, want hy het nou hierdie roeping en hy het nou betrokke geraak, juis omdat hy glo 'n priester moet die heeltyd Bybel lees en bid en eksegese doen en die teks verstaan en mediteer en dan weer bid en dan weer Bybel lees en nou hoor hy hierdie klooster sê bid en werk.
En hy besluit nie, hy wil die hoofpriester gaan sien hier oor, hierdie maak nie vir hom sin nie. En hy gaan toe na die hoofpriester toe en sê, ek het 'n bekommernis, hierdie bid en werk, dit maak nie vir my sin nie, moet ons nie sê bid en Bybel lees nie, moet ons nie sê bid en mediteer eerder en afsluit vir God nie, maar hoekom bid en werk? En die ou hoofpriester, wat al ver in die jare is, sê, jongman, wil jy nie bietjie vanmiddag saam met my kom roei nie? Ek het 'n lekker kanoe, daai wat so twee spane het, en kom saam met my, jy gaan jou twee spane hê, ek my twee spane, dan gaan roei ons 'n stuk op die dam, wat sê jy? Ja, sê die jongman, nie, ek sal saam gaan, so gemaak die middag al gekom, en hulle is op hierdie dam besig. En op 'n stadium toe sit die priester, die hoofpriester, sy een spaan terug in hierdie kanoe en hy roei baie sterk net met sy regterkant. En hierdie jong man sit hier agter waar hy nou mooi al twee probeer roei om vorentoe te gaan en ewe skielik begin hierdie kanoe van hulle so al in die rondte te gaan. En hy skree later vir hierdie hoofpriester, asseblief, roei aan die linkerkant ook, want jy roei nou net aan die regterkant, ons gaan in sirkels gaan. Ja, sê die ou priester vir hom, verstaan jy nou wat dit is? Hier in my regterkant het ek bid en Bybel lees en hier aan die linkerkant het ek werk en doen wat ons na die wêreld toe moet gaan. En so, liewe jong priester, gaan dit in ons geestelike lewens ook wees. As ons net Bybel lees, dan gaan ons nie balans hê as ons nie gaan doen ook nie. Ons moet albei hê, bid en werk. En daar kom ons uit by vandag se prediking, om te kan sê, ek en jy moet balans hê, deur die Bybel te lees en te bid, maar dan moet ons dit gaan toepas. Ons kan dit nie net hoor nie, ons kan nie net in teorie Christene wees nie, ons moet praktiese Christene wees, ons moet dit gaan toepas in 'n wêreld daar buite. Ek wil dit so 'n bietjie verder vat vanoggend, jy moet balans in alle fasette in jou lewe kry. Fisies, in jou liggaam moet jy balans kry, in jou siege, in jou geestelike lewe, in jou tydspandering, in jou prioriteite, dinge wat vir jou belangrik is, kry balans in jou lewe. En gaan met balans hierdie jaar die lewe in. Kom by die kerk uit, luister na die preek, maar gaan doen, raak ook betrokke, daar's bedieninge, daar's plekke waar jy kan betrokke raak en gaan prakties Christen wees. Kom by daai sopkombuis uit, kom uit by die barmhartigheid, by getuienis, raak betrokke by die manne en die vroue, daar's plekke waar jy kan gaan dien en jou gawes kan gaan uitleef. Ek wil jou uitnooi hierdie jaar om werklik balans in jou lewe te kry. Kom ons kyk na Martha en Maria. En die Here is vir hulle al twee lief. Maar daar moet 'n balans kom by Martha en by Maria. Moet daar 'n balans kom. En ek dink is so belangrik dat ons dit gaan uitleef hierdie jaar. En kom ons leer ook so 'n bietjie iets by Martha se verhaal. Dat sy het geglo, Jesus gaan haar boetie Lazarus opwek. En dan twyfel sy weer so 'n bietjie en dan glo sy weer. En dan weet sy eintlik Jesus is die Here, maar kom ek en jy doen dit nie. Kom ons glo hom van die begin af. Kom ons glo hy gaan met ons hierdie jaar instap. Kom ons vat hom aan die hand. Kom ons vertrou die Here. Kom ons vat dit nie weer vir onsself terug en sê Here, maar daar's dit of dat nog hierdie jaar wat vir my soos 'n berg is nie. Kom ons los die maar en kom ons sê Here, ek vertrou U. Ek vertrou Jesus met my hele wese. Kry balans, gaan leef met balans hierdie jaar. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek kan weet, U sorg vir my. Dankie dat ek kan weet, Here, U ken my op my naam en ons elkeen is uniek. Ons elkeen is anders aan mekaar gesit. Selfs ek en my vrou en my kinders en my gesin en my geliefdes en ons wat saam in die kerk ook is, ons is maar anders, Here, en ons aanbid U anders. Ja, Vader, ek weet U stap met ons elkeen 'n unieke pad. En ons elkeen is op 'n ander plek in ons geloofslewe. En Here, U hoor ons harte vanoggend. U weet ook wat plan, wat bekommer en wat 'n vrese het ons. En ek dink aan nou Martha wat net wou gasvry wees. En dan mis sy so 'n bietjie uit ook om te hoor dit wat U alles deel. En dan Here, daai geloof. Maar Vader ook dat ons kan leer by Martha ook om te gaan doen.
om prakties Christen te gaan wees. Ja, Vader, ons is uniek, ons is anders, maar ek weet, U ken ons, en U het ons geskep. U is die Skepper God, en U is lief vir ons, net soos ons is, net soos ons lyk. En Here, U stap met ons die lewe in, en daarom wil ek nou vir elkeen bid daar by die huis, en ek wil bid, Here, laat hulle definitief na hierdie preek gaan dink, gaan spesifiek dink, Vader, hoe gaan hulle balans in hulle lewens handhaaf hierdie jaar? Watter dinge het vir hulle 'n afgod geraak? Op watter vlakke het hulle geen balans nie? Kyk dalk te veel TV of doen dalk dinge wat nie balans het nie en om regtig te sê, Vader, ons wil tyd saam met U spandeer, tyd saam met ons geliefdes, ons man en vrou en kinders en dan wil ons gaan Christen wees in 'n wêreld daar buite. En Here, U stap saam met ons elke dag. Die Bybel is besig om prakties te gebeur daar buite. En dit wat ons nou lees en inneem, dat ons dit gaan uitleef en ons eie getuienisse kom deel met mekaar. Dit wat ons daar buite beleef en dit wat ons doen. Ek bid nou vir almal, Here, vir balans vir hierdie jaar en ek bid vir geloof. Dat ons sal geloof hê en U vertrou en nie die maar sit nie. Ek bid daarvoor, Here, vir oggend en ons kom sê dit vir oggend. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Psalm 23, Here, as ek U het, het ek alles. U is my herder. Ek loof en prys U, Here. Ek glo U. Ek vertrou U, Jesus, tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, dankie dat julle ingeskakel het. Goedheid en guns vir julle. Mooi week.